Goeiedag. Vandag se skriflesing kom vir ons uit Psalm 45 vers 2. Seëvier in die glansrykheid. Trek op ter wille van waarheid, nederigheid en geregtigheid. Wanneer ons aan 'n koning dink, dink ons dikwels aan mag. Ons stel ons iemand voor met 'n kroon en 'n paleis en 'n leer wat sy bevelle uitvoer. In baie verhale word 'n koning gemeet aan hoeveel grond hy verower of hoe sterk sy weermag is. Psalm 45 skets wel vir ons 'n ander prentjie. Hierdie koning word nie eers geprys vir sy krag nie, maar vir die manier waarop hy regeer. Hy trek uit ter wille van waarheid, nederigheid en geregtigheid. Dit is die eienskappe wat sy koningskap so besonder maak. Hy gebruik sy mag om nie homself te verhef nie, maar om te doen wat reg is. As Christene lees ons hierdie Psalm met Jesus in gedagte. Hy is die koning wat volmaak aan hierdie beskrywing voldoen. Toe hy aarde toe gekom het, het hy nie op 'n oorlogperd Jerusalem binne gegaan nie, maar op 'n donkie. Hy het nie sy vyande vernietig nie, maar sy lewe gegee om sondaars te red. Sy koningskap lyk heeltemal anders as die koninkryke van hierdie wêreld. Dit laat ons ook nadink oor ons eie lewens. Die wêreld bewonder dikwels mense met invloed, sukses en aansien. God kyk egter na iets soveel dieper as dit. Hy verheug hom in waarheid, nederigheid en geregtigheid. Wanneer ons Jesus volg, leer hy ons om onsself nie eerste te stel nie, maar om met sy gesindheid te leef. Elke dag kry ons geleenthede om hierdie waardes uit te leef. Ons kan die waarheid praat, ook wanneer dit moeilik is. Ons kan nederig wees, selfs wanneer ons erkenning verdien. Ons kan reg optree, al kies ander 'n makliker pad. So weerspieël ons iets van die koning wat ons dien. As iemand vandag na jou lewe kyk, sal hulle iets van die Jesus koningskap raak sien. Waar roep hy jou om met groter waarheid, nederigheid en regverdigheid te leef? Here Jesus, dankie dat U die volmaakte koning is. Leer ons om U te volg en help ons om elke dag in waarheid, nederigheid en geregtigheid te dien. Mag ons lewens iets wys van U goeie heerskappy. Amen.